ek neem doelbewus aksie. Nou, hier is eigenlijk een samenvatting van die eerste drie, want alles behels toch nou aksie, maar ek neem doelbewus stappen in my lewe in die regte richting in. Kolossense 3 vers 23, ons het ook begin met hom. Wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Ek moet nie my werk wat ek doen vir mense doen. So die eerste punt wat ons gepraat het, ek moet 'n ewigheidsperspektief hê. Ek moet onder julle as raai 10 jaar, 100 jaar, 1000, 100.000 jaar gedoen. Ek moet kies om 'n ewigheidsperspektief te hê. Maar dan beteken dit wat ek vandag gaan doen in my lewe, moet reflekteer asof ek ewig gaan lewe. Dit moet reflekteer dat ek Jesus kies in my lewe. Dit moet reflekteer dat ek die regte gesindheid Dit help nie, ek lewe Christenskap in teorie, maar in praktyk, ek het julle al vertel van die oomie wat vir my gesê, dis tekstboek antwoorde. Die Bybel is net tekstboek antwoorde. Sê ja, dis dalk vir jou tekstboek antwoorde, maar dis my lewe. En dis wat ek moet kies. Ek moet kies, is dit 'n mooi boek wat ek vir die kinders lees? Of gaan ek my lewe inrig daarvoor? En weet julle wat wonderlik van die woord? Jesus verwag van ons om die woord te leef, nie net te sê, oh, dis mooi, dis goed nie. So, ek moet met 'n ewigheidsperspektief, 'n koninkryksperspektief lees, en dis ek ons gesê, ek fokus doelbewus my gedagtes, ek maak my doelbewus los van my verlede, en dan het ons mekaar gesê, ek kies doelbewus my gesindheid. Nou, daai drie saam, gedagtes, verlede en gesindheid, dit moet reflekteer in hoe ek optree. Dit moet reflekteer in my aksies wat ek doen. In Korintiërs 10 vers 31. Of jylle eet, en of jylle drink, of wat ook al jylle doen, doen alles tot eer van God. Kies doelbewus die Jesus pad. Ek en jy moet doelbewus die Jesus pad kies in ons lewe. Ek moet doelbewus lewe om my ewigheidsimpak te hê. Ouens, ek dink nie ons verstaan die verskil wat ons kan maak in ons omgewing, in ons direkte omgewing, in die mense om ons se lewens nie. En die Here roep ons vir meer.